Hi baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons 4de kwartaal, die dood om te sterf en ons toekoms oop. En ons is hierdie week by les 14, ons laaste les vir hierdie jaar en vir hierdie kwartaal. En die opskrif is Alles nuut vir 24 tot 30 Desember. Ons geheteks vir hierdie week vind ons in Openbaring 21 vers 5. Ek lees. En hy wat op die troon sit het gesê: "Kyk Ek maak alles nuut en hy het aan my gesê skryf want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar Openbaring 21 vers 5 Ek lees weer en hy wat op die troon sit het gesê kyk ek maak alles nuut en hy het aan my gesê skryf want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar Openbaring 21 vers 5 Kom ons open met gebed Hemelse Vader baie dankie vir nog 'n nagrus waarin ons behoort te bewaard in hierdie nuwe dag Ons bid Here spesif dat U ons sal seën in U woord dat ons nog verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Alghoeie môre en baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. En baie dankie dat jy saam met ons inskakel. Ons is by Donderdag 29 Desember sy naam op hulle voorhoofte. Nou die les vra ons om kyk na Openbaring 22 vers 3 tot 5 en dan word die vraag gevra Hoe kan ons sekerheid hê dat ons deel van die groep sal wees wat die naam van God op hulle voorhoofte geskrywe sal hê? Of kan ons sekerheid hê? Openbaring 22 vers 3 tot 5 lees soos volg: En daar is geen enkele vervloeking meer nie en die troor van God en van die Lam sal daarin wees en sy diensknegte sal hom dien en hulle sal sy aangesig sien en sy naam sal op hulle voorhoofte wees en nag sal daar nie meer wees nie en hulle het geen lamp of sonlig nodig nie om maar die Here God hulle verlig en hulle sal as konings regeer tot in alle ewigheid. Nou met die sondeval van Adam en Eva kon God die mens vernietig het, maar as gevolg van God se onvoorwaardelike liefde was daar reeds 'n genadeplan gereed gewees. Maar die lesie sê hierso, en ek stem nie 100% daarmee saam nie dit sê maar ons het nog gesien dit die sondeval het tot rede gegee om die mense te vernietig en dan sê dit maar uh, om sy onvoorwaardelike liefde vir sy skepsels te bewys het God 'n genadeplan gereed gehad en nee um, ek stem mee daarmee saam nie dit is nie omat God dan in ons iets probeer bewys het dit is omdat God 'n God van liefde is omdat God onvoorwaardelik lief is vir ons. Nie om iets in ons te bewys nie. Het God 'n genare plan gereed gehad. Ek gesels wat my sien met my saamstem nie. Ehm um, en ek hoop jy lê verstaan wat ek sê daaroor. So. so God het nie probeer om enigiets in ons te bewys nie. Dis nie hoekom hy ons nie vernietig het nie, maar dis omdat God 'n God van liefde is. Ehm um, God het nie nodig om enigiets te bewys nie. Ehm um, So, God het dan nou hierdie genadeplan gereed gehad om ons te red. Almal wat natuurlik die verlossingsaanbod wil aanvaar uit vrye keuseheid. En dit word genoem die plan van verlossing. En hierdie plan van verlossing was reeds voor die skepping van die wêreld gereed gewees, soos ons byvoorbeeld lees in Efesiërs 1 vers 3 of vers 4 wat sê soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek vir hom in liefde te wees. Gaan kyk ook 2 Timoteus 1 vers 9, Titus 1 vers 2 en Openbaring 13 vers 8. Nou hierdie verlossingsplan ehm um, wat voor die skepping van die wêreld reeds in plek was, is die eerste keer in die tuin van Eden na die sondeval aan Adam en Eva voorgestel. En toe was dit verder in tipes en uitbeeldings en ook in die Hebreërese heiligdomdiens geopenbaar. En daarna deur die lewe dood en opstanding van Jesus is die verlossingsplan ten volle bekend gemaak. Gaan kyk Genesis Romeine hoofstuk 5. Dan sê die lesse weer ietsie wat ek nie mee 100% saamstem nie. En weer eens gesaaks met my asseblief in die kommentaar gedeelte hieronder. Dit sê hysodat ehm um, die middelpunt van die plan van verlossing is die belofte van die ewige lewe. Daarme stem ek nog saam. Wat op die verdienste van Jesus gegrond is sê dit hierson. Be gaan nou weer lees wat hier staan. Die middelpunt van die plan van verlossing is die belofte van die ewige lewe wat op die verdienste van Jesus gegrond is. Dit is nie moontlik nie. Ehm um, dis nie die verdienste van enige iemand wat ons die ewige lewe ontvang nie. Uh, dit is 'n leerstelling van die Rooms-Katolieke Kerk dis sy bloed die dood en die opstanding van Jesus wat verseker het ons die ewige lewe het. Jesus kon die wet van God 100% gevolg het terwyl hy op aarde was. Maar as hy nie vir ons sondes gesterf het nie en as hy nie uit die dood het opgestaan het nie, het ons nie die ewige lewe gehad nie. So hierdie gedagte dat enige verdienste um, ons ewige lewe gee vir ons red, dit is nie Bybels nie. Dis 'n roepskatolieke leerstelling sjoukone daar hier vir julle noem. So, ek noem dit dan lees dit dan soos volg waar ek dit gekorrigeer het. Die middelpunt van die plan van verlossing is die belofte van die ewige lewe wat op die bloeddood en opstaaning van Jesus gegrond is. So, gesas my nie kommentaar gedeel daaronder as u met my saamstem of as u nie met my saamstem nie. Kom ons kom ons gesels ek kan verkeerd wees. Thessasie sê verder. Voor die kruis en na die kruis was verlossing nog altyd deur geloof beskikbaar nooit deur werke nie. En dis eintlik waarom baie mense vandag sukkel. Hulle glo en hulle word geleer in die Ou Testament was die mense gered gewees deur werke. Dit was nie so nie. Dit was nog altyd verlossing deur geloof geweest. En dit maak ook nie saak hoeveel werke deur ons verlossing weerkaarts word nie, want die werke sal weerkaarts word as gevolg van ons verlossing. Maar nog altyd, Nuwe en Ou Testament was verlossing deur geloof gewees. En ek kyk 'n bietjie na Hebreërs 3 en Hebreërs hoofstuk 4. Nou as jy 'n vragie sodat sê eh uh, Paulus skryf die volgende oor Abraham wat lank voor die koms van Christus as 'n voorbeeld van verlossing deur geloof geleef het. Dis in Romeine 4 vers 2 en 3 wat sê: "Want as Abraham by die werke geregverdiges, het hy iets om op te roem, maar nie teenoor God nie." Want wat sê die skrif? opromit en God geglo en dit is hom tot geregtigheid gereken. Hoe help hierdie verse ons om te verstaan wat verlossing deur geloof alles behels? Nou, die lesie sê die volgende en jy sal sien in hierdie paragraaf is daar weer iets wat ek hiermee saamstem nie. Dieselfde gedagte wat ons nou gekry het wat sê hierson die verdienste van Jesus kry ons ook in hierdie paragraaf en ek het gekorrigeer dat ons dit reg kan verstaan. Dit sê hierson Ons kan dus seker van ons redding wees as ons Jesus gekies het, 'n totale oorgawe aan hom gemaak het en sy beloftes vir ons toegeëien het. En wat daardie beloftes van 'n nuwe lewe in hom nou al insluit. Dit is as ons volkome sy meriete en niks anders aanvaar nie. En dit is nie waar nie. Dis nie sy meriete vir ons nie. Dis sy dood vir ons wat vir ons die nuwe lewe bring, wat vir ons verlossing bring. Weereens al het Jesus die gebooie van God 100% gehou hier op aarde en het nie vir ons gesterf nie en het nie die dood uit opgestaan nie. Sal dit niks vir ons beteken nie. So dit kan nie Jesus se metriewees nie. Weereens dis rooskatolieke geloof. So ek het dit danus soos volg gekorrigeer. Ons kan dus seker van ons redding wees as ons Jesus gekies het, 'n totale oorgawe aan hom gemaak het en sy belofte vir ons toegeëien het een wat daardie beloftes van 'n nuwe lewe in hom nou al insluit dit is as ons wil kome sy dood vir ons aan die kruis en niks anders aanvaar nie abram het geglo en hy was regverdig verklaar dit werk dieselfde vir ons dit is dan wat dit beteken om sy naam op ons voorhoof te geskrywe he, te hê as dit nou op ons voorhoofte geskrywe is en ons draai nie weg van hom af nie Dan sal dit ook op ons voorhoofde in die nuwe hemele en op die nuwe aarde geskryf staan. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie baie dankie vir hierdie groot eer wat ons ons gaan te beerd val wanneer u naam op ons voorhoofde geskryf gaan staan. Hemelse Vader, wat 'n groot eer. Ons is so onwaardig. Maar Here, u het u seën gegee om vir ons te sterf op die kruis. Sy bloed vir ons te stort. Om opgewek uit die dood uit. En hy staan nou in u regterhand en tree vir ons in. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die verlossing in Jesus wat slegs hy en hy alleen vir ons kon bewerkstellig het. Here, help ons asseblief om getrou te bly totdat u ons kom haal. Ons bid in Jesus se naam. Amen. Dats is baie dankie dat julle ons ingeskakel het so vir vandag se les. Weereens, ehm um, daar's dinge in die les waarmee ek nie saamgestem het nie, maar ek kan verkeerd wees. So asseblief gesaam sodat my in die kommentaar gedeelte hieronder en kom ons kyk of ons hierdie kan uitwerk. Maar weer eens baie dankie en tot volgende keer. God se rykese.